Ja, ek is Johannes Loubser hier van Fair Cape. Ons melk tans so 1400 beeste 3 maal 'n dag. Ons het 'n hoë produksie-eenheid waarvan hierdie koe die aard van die saak op hierdie stadium ons topproduseerder is. Sy het 107 liter melk 'n dag geproduseer. Sy het by 6 geleenthede al oor 100 liter melk 'n dag geproduseer. Sy is tans in haar 4de laktasie. Sy staan op 65.000 liters melk. Sy is nou in haar 4de laktasie, 155 dae in die melk. En haar hardloop amper al op 13.000 liter vir daai tydperk. Ek dink wat die koe besonder maak, hoekom sy so baie melk produseer, is maar 'n sameloop van 'n klomp goed waarvan ek dink bestuur en voeding en melkprosedures en genetika en al hierdie goed moet by mekaar kom en koeigemak uit die aard van die saak. Ons koeigemak is van hoogstaande gehalte en ons probeer maar om al hierdie goed by mekaar te sit op die einde van die dag om te verseker dat 'n koei hierdie tipe van produksies kan handhaaf. Die koei self, wat vir my is besonders van haar is, uit die aard van die saak, is haar kapasiteit. As 'n mens kyk na haar sprong van rib en haar liggaamsdiepte wat sy het, en dan ook het haar sterk eier, lekker groot, sterk, goed aangehegte eier nog vir haar ouderdom. En die koei het ook 'n besondere temperament vir my. Dis 'n mak, rustige dier met 'n lekker groot bek en sterk op die voete. Vir my baie, baie suiwer eienskappe wat die dier vir ons toon. En baie goed en baie mooi oor die toplyn. En ek dink haar grootte op hierdie stadium is een van die redes hoekom sy so baie melk produseer. Sy weeg tans amper 'n ton, sy weeg 980 kg. So dis 'n baie sterk dier. En ek dink al hierdie goed bymekaar gesit op die einde van die dag, verseker dat ons hierdie tipe van produksies kan handhaaf.